Hallo maatjies, kyk hoe lê jy die dae van die week. Hier voor my op die tafel by die bord, ons was mos gister by April die 29ste, is nog steeds April maand en dit is nou die 30ste, so ons moet 'n 3 voor sit en 'n 0 agter. Dis mos 25, 26, 27, 28, 29, 30 en die kat lê tevrede. Kom ons tel bietjie die dae van die maand, nê? Nee, daar's hy. 1, 1ste, 2de, 3de, 4de, 5de, 6de, 7de, 8ste, 9de, 10de, 11de, 12de, 13de, 14de, 15de, 16de, 17de, 18de, 19de, 20ste, 21ste, 22ste, 23ste, 24ste, 25ste, 26ste, 27ste, 28ste, 29ste, 30ste. Ons is nou by 30, nee. Op die telbord lyk dit mos so, 'n 3 en 'n 0. Gister was ons by 29, ons lees van agteraf as ons syfers lees. Woorde soos ons name lees ons van links na regs en Afrikaanse getalle van regs na links. 29 en ons is nou by 30. Ja, nou die 30ste April is 'n Vrydag, nou wonder ek. Daar staan Dinsdag, Maandag, Woensdag, Donderdag. Ah! So, vandag is Vrydag. Yes, daar sit vandag vas. Gister was dit, wie kan my sê, dit Donderdag. Daar sê, daar sit hy vas. Môre is, is 'n lekker storie. Saterdag, en ons hou ons baie van 'n Saterdag, want dis wanneer ons kan laat slaap, nadat ons die hele Maandag tot Vrydag so lank vroeg opgestaan het, nee, vir 5 daggies moes ons vroeg opstaan, en nou kan ons net lekker laat slaap op 'n Saterdag, nee. Vandag is Vrydag, gister was Donderdag, en môre is dit Saterdag, ja, en daar is die dag van die maand. Sien julle? Daar leer julle nou lekker die dag van die maand. Ons kan nou nie die weerkaart doen nie, want juffrou weet nou nie hoe gaan die weer wees Vrydag nie. So, want ek neem hierdie goedjies gou 'n bietjie voor die tyd op. So jy moet vir mamma vra, hoe is die weer vandag? Is dit slegte weer? Is dit lekker weer? Is dit koud vandag? Is dit warm? Hoe voel dit vir jou? Is dit baie warm? Is daar wolke in die lug? Is dit net blou hemel, gedeeltelik bewolk? Of is daar dalk net 'n lekker son? Of trip dit so effens? Of is dit so valerig en mistig? Ja, of verdompig en winderig en sneeu en al daai goed wat daar sit op sit. Kom ons kyk gou 'n bietjie nou na die prentjies, nee. Okay. Is dit slegte weer? Is dit lekker weer? Is dit baie warm? Is dit vreeslik warm? Is dit koud? Is dit skoon lig? Of is daar gedeeltelik wolkies? Gedeeltelik bewolk beteken 'n bietjie wolke. Of is daar baie wolke, dan sê ons, dit is bewolk. Of is daar 'n storm op pad? Of reën dit? Of drup dit? Of is dit sonnig? Of mistig? Of bedompig? Of is daar haal? Nee, daar sal nooit by ons sneeu wees nie. Maar dit kan winderig wees, nê? Nee, daar sê. Okay, maatjies, daar is nou ons weerkaart. Hoe lyk die weer vandag, nê? Nee?
En julle het dit nou mos gesê ja of nee, soos juffrou dit deur gegaan het. Kom ons gaan gou-gou weer die week deur. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag en Sondag. Kom ons sing hom. Maandag, Dinsdag, Woensdag en Donderdag, dan kom Vrydag, Saterdag en boonop Sondag ook. Dis mos hoe 'n week verloop. Hoeveel dae is in 'n week? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Julle is reg. Klap vir julleself hande. Bye bye.